Pieter, goeienaand. Ja, ek is hier. 'N Bietjie laat, ekskuus, ek het laat gehardloop. Wat sal met die nuwe monetêre eenheid gebeur? Wel, uit die aard van die saak, mense gaan nog met rande so sit, so jy sal dit kan gebruik vir 'n kort tydjie en dan sal ons oorgaan op ons eie nuwe monetêre stelsel. Maar jy sal nie dit van een dag na die volgende dag kan doen nie. Dis uit die aard van die saak onmoontlik. En mense wat nog met rande sit, sal dit ook dan uit die aard van die saak moet van ontslaa raak. In 'n proses.